gesoute liefdesverhaalskrywer Sarah Du Pessani, die gewilde skrywer onder oud en jonk Etty Bierman en die mees geleese skrywer in Afrikaans Ena Marie, neem jou hierdie seisoen op reis met die heel beste liefdesverhale in Afrikaans. Ons is uiteindelik hier. Die ure en die kar het soos jare gevoel. Ons het dit gemaak. Hierdie somer ontspan ek. Span ek uit. Ek doen wat ek wil. Ek sit in die son, ek lag, ek swem. En my dit raak die rustige veranderinge van die natuur, my eie ritme. In die somer lees ek al my gunstelinge. Ek lees van die liefde. Ek lees van 'n karakter wat haar siel probeer behou op haar erfgrond, terwyl die liefde alles om haar uitkerf soos 'n diep, onstuimige rivier. Ek lees van 'n vrou wat haar as iemand anders probeer voorgee om die man van haar drome sy hart te wen, en hoe hy eintlik op soek is na haar werklike identiteit. Dan lees ek ook van die belaglikhede waarin die liefde ons soms dompel. Boeke wat my laat lag, huil, sommer van voor af weer verlief maak. Die lewe is 'n liefdeslied die somer, en ek gun myself al hierdie klein bederfies. Etty Bierman keer 10, Ena Marie keer 4, Sarah Du Pessani omnibus 10, is allemaal nou beskikbaar. En nou vir Varsgedruk se top 5 liefdesverhale van die week. Nommer 5, Reenboog in die Sand. 4, Lang pad na liefde. Nommer 3, Dokter met die X-faktor. 2, Met die oog op liefde. En nommer 1, Om Amelie se tafel. Soek vir Varsgedruk op Facebook vir nog meer oor die nuutste boeke. Lekker lees met Varsgedruk.